Goeiedag en hartlik welkom by Op die Tafel. Ons praat oor die afgelope paar dae oor die konsep van wat dit is om by Jesus uit te kom. Om regtig te kan sê, ek is 'n kind van God. Ek was deur 'n teoloog so aangegryp, 'n baie bekende teoloog, en dat hy gesê het, toe hy 'n soldaat was en hy keer op keer gehoor het 'n predikant praat van hoe kom hy by Jesus uit, dan was hy reg om ja te sê, maar niemand het hom die kans gegee om ja te sê nie. Ons het gepraat oor 'n ou mens wat 'n nuwe mens word, oor die genade van God wat in ons lewe teenwoordig is, die feit dat ons erken dat ons almal gesondig het. En vandag kyk ons na die liefde van God. Hierdie liefde wat gegee het dat Jesus Christus vir ons gesterf het aan die kruishout van Golgotha. Iemand vra die vraag, hoe kan 'n vader sy seun opoffer? Wel, dis presies dit. 'n Vader wat bereid is om te sê, ek gee my seun, dat hy die prys sou word, die offer sou word, om ons sondes op hom te neem. Dat hy deur dit sy liefde aan ons kom bekend maak het. Ek lees vir jou uit Johannes 3 vers 16 en 17 die volgende. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. God het nie sy seun na die wêreld toe gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar sodat die wêreld deur hom gered kan word. Hierdie liefde maak dat ons raak sien dat God regtig vir ons omgee. 'n Liefde wat nie veroordeel nie, 'n liefde wat nader trek. 'n Liefde wat maak dat jy vandag sien dat God na jou kyk met ander oë en God sê, ek wil hê jy moet my kind wees. En daarom het ek my seun vir jou gegee om te sterf aan die kruishout van Golgotha. Sê vandag ja vir die liefde van God. Kom ons bid saam. Dankie Abba Vader, dat U U seun gegee het, sodat elkeen van ons wat in hom glo nie verlore sou gaan nie, maar 'n ewige lewe deelagtig sou hê. Dankie dat ons vandag ja sê vir die liefde van God. Die liefde bewys deur Jesus Christus. Dankie dat ons weet hierdie liefde maak ons 'n nuwe mens. Amen. 'n Mooi dag. Totsiens.